Hallo julle, ek is Jacques de Villiers. Van julle mag my nog beter ken as Joshua na die reën. Ek hoop dit gaan goed met julle almal. Ek het die voorreg om hierdie jaar as beoordelaar op te tree vir die FAK Internasionale Afrikaanse Expo. En in die kategorie digkuns, en die tema vir hierdie kategorie hierdie jaar is musiek. Nou musiek is vir my natuurlik iets wat naby my hart lê. Ek dink die voorreg wat ek het om te kan dig of om te kan skryf is om 'n emosie of 'n gevoel vas te vang wat iemand anders nie noodwendig kan verwoord nie. En as jy dit op 'n goeie manier doen, sal dit wat jy ervaar of skryf ook baie goed resoneer met ander mense, want ek dink ons almal voel op 'n manier dieselfde dinge, maar ons weet nie altyd hoe om dit te sê nie. So, ek hoop jy is reg om iets te beteken vir mense daar buite. En dan daar's 'n paar wenke wat jou net kan help om te weet of jy op die regte spoor is. So miskien is die eerste ene om te sê dat jy nie noodwendig 'n vaste metrum of rympatroon hoef te volg vir jou gedig nie. Maar dit moet natuurlik nog steeds sin maak. So ek dink dis baie goed om dalk 'n konsep in jou gedagtes te hê wanneer jy skryf, sodat jy nie net begin skryf in 'n rigting nie. Wees seker jy het al 'n prentjie wat jy wil skets. En dan onthou digterlike vryheid is ook 'n baie goeie sleutel wat jou skryfstyl dalk kan onderskei van die persoon langs jou. En al het jy al hierdie vryheid, moet jy asseblief net seker maak dat jy nog steeds op taalfoute en spelling konsentreer. So as jy soos ek is en nie vreeslik goed is met spelling nie, vra asseblief iemand om jou te help. My vrou help my gewoonlik. En dan ek dink die ander ding is net jy moet dit geniet. Maak seker dit wat jy skryf wek 'n emosie by jou. Dit voel vir my altyd as ek iets skryf en dit laat my iets voel, dan weet ek ek's op die regte spoor ook. So geniet dit. Ek sien uit om julle gedigte te lees.